Hier teks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het Romeine 5 vers 12. Ek lees weer. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het Romeine 5 vers 12. Al ah, weer eens baie welkom by ons bespreking van ons daglikse les saam met SSL. Ons is vandag by Dinsdag 4 Oktober. Jy sal gewis nie sterwe nie. Euh voordat ons begin, kom ons opennet met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie lessies wat ons kan leer, kan saam studeer. En Hemelse Vader, waar ons al hierdie geskiedenis wat opgeskryf is oor die val van van die mens, dat ons daaruit kan leer sodat ons ons voet beter kan plaas in die voete van ons Here en ons in u spore kan volg. Help ons ook in vandag se les, leer ons en lei ons in Jesus se naam. Amen. Amen. Ag, nou, dis vandag het ons weer vir lera Herman Saldin baie dankie lera dat lera swa met ons die lesie bespreek weer vandag. Ag, is lekker om saam te praat. Dankie lera. Die opskrif is: Jy sal gewis nie sterwe nie en ons kry dit natuurlik in Genesis 3 vers 4 waar dit sê Tu sê die slang vir die vrou, jy sal gewis nie sterwe nie. Nou leraar, het hierdie leen want hierdie is basies die eerste leen wat die duiwel aan die mens vertel het. God sê so ons gaan sterwe. Nee, jy sal gewis nie sterwe nie. Uit uit hierdie selfde leen geoorleef in ons kultuur en op watter maniere? Verseker, dit is 'n leen wat selfs van preekstoele af gepreek word vandag. Ehm um, vir al as daar begrafnisse is en dan hoor 'n mens, nee, die persoon wat oorlede is, is nou in die hemel en hy kyk af op ons of maak nie saak nie of jy leef vir ewig in 'n brandende vuur. So leef gaan jy leef volgens die wêreldse teorie. So hierdie lewe net definitief oorleef in hierdie wêreld en hulle vlo of jy leef vir ewig in die hemel of jy leef vir ewig in hel. So tot vandag toe is daar die leeu nog steeds ehm um, gepreek selfs in die Christelike wêreld. As ons kyk na 'n paar verse, leraars so byvoorbeeld Psalm 115 vers 17 wat sê die dode en almal wat na die stilte neerdal sal die Here nie loof nie. Nou is wat vir ons as leraar sê by die begrafnisses gesê word is Mamma of pappa of boetie of sussie is nou saam met die engele besig om God te loof en te prys. Maar hierdie vers sê vir hmm. ons baie duidelik: die dode en almal wat aan die stilte neerdaal, sal die Here nie loof nie. Maar vers 18 sê: "Maar ons sal die Here loof, onder andere ons wat lewe tot in hmm. ewigheid, maar nie die wat gesterf het nie. Hulle kan God nie loof nie." Johannes 5 vers 28 en 29. Ehm, um, uh, uh, sê Jesus hierso: "Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. Ons weet van wie Jesus hiersoop praat, nê? En sal uitgaan die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. So baie duidelik sien ons dat hierdie mense kom uit die grafte uit. Hulle gaan kom uit die hemel uit nie. Ehm um, en dan Psalm 146 vers 4 sê is na die dag wat hy beskryf as 'n mens doodgaan. Hy sê sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. En nog vers wat ons aangegee word hier in die lesse Matteus 10:28 wat sê, "En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie, maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel." Want die mense glo dat ons besit 'n onsterflike siel. Maar tog lees ons ook in die Bybel ding as Jesgeel Hierrar kom my help wat sê die siel wat sondig, dit sal die, die sal sterwe. En daai selfde boek sê dit twee keer. Die siel wat sondig, die sal sterwe. Ehm um, maar tog glo die mense nog steeds ons besit ons sterflike siel. En die Bybel is duidelik. God alleen besit ons sterflikheid. Nie as die engele besit ons sterflikheid nie. God alleen besit ons sterflikheid. En ehm um, 'n pragtige belofte van 1 Korintiërs 15:51 tot 58. Ek wil dit graag vir ons lees. Hy sê: "Ek kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word." So wat hy basies hierso sê, hier's 'n geheim, nie almal gaan dood wees wanneer Jesus kom op die wolke nie, maar ons gaan almal verander word en 'n oomblik in, in 'n oogwink by die laaste basyn waar die basynsal weer klink en die dodes sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word want hierdie verganklike moet met onverganklikheid beklee word en hierdie sterflike moet met ons sterflikheid beklee word en wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid beklee is en hierdie sterflike met ons sterflikheid beklee is dan sal vervul word die woord wat geskrywe is die dodes verslind in die oorwinning wanneer gaan dit gebeur met die wederkoms in 'n Ja, dit is baie duidelik die leer van die Bybel dat die die mense in die graf gaan lê tot die dag wat die Here ons gaan opwek. Of vir die ewige dood of vir die ewig lewe. Of met die eerste opstanding waarvan ons deel wil wees of die tweede opstanding waarvan ons nie deel wil wees nie wat gaan lei na die ewige dood toe. So hierdie so laaste gedeelte sê met so 'n heersende leen is dit is geen verrassing dat hierdie misleidinge baie belangrike rol in die eindtyd gebeure van die mensgeskiedenis sal speel nie. Nou watter manier word hierdie leuen in jou eie kultuur geopenbaar? Hoekom moet ons meer op die woord van God as op ons sintuie steun? Hoe sal jare ons help daarin? Ja mense kan kyk in meeste van die kulture ehm um, glo hulle in onsterflikheid van die siel. Mm. In meeste van die kulture glo hulle jy gaan ergens heen of jy is in 'n wagplek tot met die wederkoms van die Here waar die Bybel eintlik so so duidelik is oor die toestand van die dode. Ek het 'n voorbeeld byvoorbeeld in Johannes 11 vers 23 tot 24 waar Jesus op pad was na Lazarus toe en toe het um, Martha na hom toe gehardloop. En toe het Jesus vir haar gesê maar moenie worry nie jou broer sal opstaan. En Martha het hom geantwoord met die belofte waaan sy vasgehou het. Ek weet dat hy sal opstaan in die ja, opstanding van die laaste dag. Mm. So die sien die Bybelse mense het geweet van hierdie mm. belofte. En dit kom deur dwaas deur die Bybel in Daniël het die engel vir Daniël ook gesê iem um, jy gaan miskien hierdie dinge sien gebeur nie maar jy gaan slaap en weer opstaan in die laaste dag. So die belofte is dwar deur die Bybel. Dit is nie net 'n Nuwe Testamentiese ding oor die opstanding in die laaste dag nie. Dit was dwarsteer die Bybel so geskryf. So dit is 'n bietjie teenstrydig met die kulture van vandag wat wat glo in die onsterflikheid van die siel. Ja, en ongelukkig Media speel baie groot rol in ons wêreld vandag. Ehm um, dit vorm mense, dit vorm hulle gedagtes, hulle idees, hulle besluite en mense besef dit nie altyd nie want uh, die media het te baie baie groot rol begin speel en in oralsere die media word hierdie leuen herhaal dat uh, jy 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 sterf nie, jy lewe. Ehm um, Uh, sy dood gaan gaan jy regtig dood en maak jy deroor vir spiritisme en al die kinderstorieetjies al die rolprente wat daar is iewers is daar te doen met een of ander spiritisme as gevolg van hierdie groot leen so ja ehm um, ons moenie op konstante al sien ons se ding voor ons manifesteer in ons weerste teen die woord van God moet ons weet dit is 'n leen Here as 'n leraar hmm. vol asseblief afslut met gebed Kom ons bid saam so. O Heer, ons is so dankbaar dat ons kan vashou in die salige hoop. Heer, in die hoop dat daar 'n wederkoms gaan wees en waar die grafte gaan oopgaan en waar daar groterieunie gaan wees. Heer, help elkeen van ons en elke luisteraar om hulle lewe so in lyn te kry met u woord en u waarheid dat hulle sal staande wees in daardie groot reunie in die Heer met die wederkoms waar ons deel wil wees van die eerste opstanding en nie van die tweede eenie. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Baie dankie vir elkeen wat saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese seën.